Broers en gemeente, ons as mens is so aardsgebonde. Ons hele lewe draai om ons aardse omstandighede. Van jou geboorte af, elkeen vasgevang in die routines van die lewe. Eers as kind in die ouerhuis, in die ouerhuis en daarna as volwassene. En dan die routine en die routines van aftrede en uiteindelike versorging. Ek wonder hoeveel mense dink oor die hiernamaals, die lewe na die dood. Ek wonder, ek sal nie verbaas wees as baie mense bang is om te dink daaraan nie. Bang om te dink aan die dood. Miskien is mense bang dat hulle sondes eendag na die dood erg teen hulle gaan getuig en kwaai teen hulle gaan tel. Miskien is die vooruitsig vir 'n ewige lewe reeds vir mense moeilik verteerbaar, aanvaarbaar. Daarenteen wonder ek nogal hoeveel mense hoop dat met hulle afsterwe dit ook die einde is van hulle bestaan, van hulle lewens. As Christene is dit juist waar ons die uitsondering is. Die lewe na die dood, vertel die Bybel vir ons, meer as een plek, is 'n wonderlike vooruitsig. Die hemelse tuiste wat vir ons wag, van geluk. Absolute ewigdurende geluk is ons bemoediging, maar ook die bevestiging. Ons gaan ewig hemelse geluk ervaar. Ek wil vanoggend baie kortliks stilstaan met net twee aspekte van ons bestaan na ons afsterwe. Eerstens ons liggame. Wanneer die dood intree, broer en suster, dan verlaat 'n mens jou liggaam van vlees en bloed. Dit bly agter. Mense gaan almal doderyk toe. Die Bybel vertel nie vir ons hoe ons sal lyk wanneer ons daar aankom nie, en watter vorm. Ons weet nie. Maar ons gaan wel 'n ander liggaam kry. En die Bybel vertel vir ons hoe ons gaan lyk. Geef ons 'n goeie idee. En dan wanneer Jesus weer terugkom aarde toe, dan kry ons wat die Bybel noem 'n geestelike liggaam. 'n ewigdurende liggaam, 'n ewige liggaam wat altyd sal hou, maak nie saak wat jou uiteindelike tuiste is nie, maar daardie liggaam sal vir altyd vir jou daar wees en gaan nooit verslyt of oud word nie. Daar sal nooit pyn wees nie, in skete nie. Hoef nooit vir mense te sê, begrawe asseblief 'n groot blik pynstiller langs my in die graf, dat ek dit gaan nodig hê na die tyd nie. Nee, ons liggame gaan perfek wees, vir ewig perfek. Ons staan kortliks stil by twee skrifgedeeltes, altoe die Nuwe Testament. Eerstens by 1 Tessalonisense 4 vers 16. Want die Here self, Paulus is aan die woord, sal met 'n luide bevel, met die stem van 'n aartsengel en met 'n trompetgeskal van God uit die hemel afkom. En diegene wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat lewe en oorgebly het saam met hulle in die wolke opgeneem word om die Here in die lig te gemoet. Nou die Bybel beskryf die opstaan uit die graf, omdat dit is wat mense daardie tyd maar verstaan het. Christene is almal begrawe, die mense in die Nuwe Testament, Israeliete is almal begrawe, en daaruit kom jy weer lewendig met jou geestelike liggaam. Ons weet nie hoe die pad verloop tussen die doderyk en waar jy uitkom nie. Ons weet nie wat gebeur eintlik as jy nou maar saam met die Titanic gesink het. Ons is nie seker nie. Die Bybel is nie baie breedvoerig en duidelik wat dit aan betref nie. Maar wat ons hier het is dat daar is 'n luide, harde geluid uit die hemel. Jesus kom weer aarde toe. Ons praat van sy wederkoms, 'n trompet geskaal, 'n aartsengel. En diegene wat reeds gesterf het, sal dan eerste opstaan. En dan sal die wat lewe, Christene wat lewe teen daardie tyd nog, sal saam met hulle wat opgestaan het, in die lig vir Jesus tegemoet gaan. Nou ek en vir u asseblief geruststel, moenie bekommerd wees as jy ly aan hoogtevrees nie. Daar sal nie 'n probleem wees met hoogtevrees nie, want stel jou voor jy lewe nog en hier skielik styg jy net in die lig op saam met 'n klomp ander mense. Dit gaan nogal 'n verrassing wees. Maar ons gaan weet, dit gaan vir ons 'n waarskuwing wees. Jesus kom. Nou, nog 'n vraag. Hoe gaan mense aan die ander kant van die aardbol
vir Jesus kan sien. Dis toch onmoontlik. Ons weet nie, my broer en sister, miskien gaan televisie 'n rol speel, ons weet nie. Maar televisie is 'n medium wat Jesus se terugkoms na die aarde toe dwars oor die wêreld in die selfde tyd vir die mense kan aankondig en laat weet. So miskien gaan daar op 'n manier dit plaasvind. Ons weet nie. Ons weet ongelukkig nie. As eerstelike liggaam, ons kry in 1 Korintiërs 15 'n bietjie meer van 'n beskrywing van ons liggame. 1 Korintiërs 15, kom ons lees 'n paar verse, verse 35 tot 38, 42 tot 44. Iemand sal egter kan vra, hoe word die dooies opgewek? En met watter soort liggaam verskyn hulle? Hoe dwaas? Paulus is ongelukkig met die gelowiges in Korinthe. Ons neem aan, hy het al klaar met hulle gepraat en gehoor die dwaase heidense gelowe oor wat met mens gebeur as jy doodgaan. En Paulus wil hier weer eens eintlik vir hulle sê, daai goed wat jy nog geglo het, dis nonsens. Wat jy saai, kom nie tot lewe nie, tensy dit eers sterf. En dan gebruik hy 'n voorbeeld om dit vir ons maklik te maak. En wat jy saai, saai jy nie in die vorm van wat dit sal aanneem nie, wat dit gaan word nie. Maar jy saai 'n blote saadkorrel, of dit nou 'n koringkorrel is, of een van die ander sade. Maar God sal, soos hy beplan het, aan elkeen van die sade 'n eie vorm gee. Met ander woorde, hy gebruik die pragtige voorbeeld van 'n saad. Hy sê dit verskil in hoe dit lyk, by die woord vorm. Die saadjie lyk so, maar die plant van daai saadjie lyk tog heeltemal anders as daai saadjie. En dis die vergelyking wat hy wil tref. En dan sal hy verder aangaan, ons kom nou daarby, maar wat hy hier wil sê is, ons as mens gaan dood as 'n saadjie. Met ander woorde, as iemand wat potensiaal het om iets te word. 'n Saad het die potensiaal om 'n plant te word. Hy moet net nat gegooi word. So dit krap dinge 'n bietjie deur mekaar. Maar as ons kyk dat die geheel prent van die Bybel, dan wil dit vir ons lyk en ons is redelik seker daarvan, is wat Paulus hier vir hulle wil sê, in die gedeelte wat kom ook, is dat ons gaan ten volle as mense ons potensiaal bereik eers na die dood, eers met Jesus se wederkoms. En ek kan dit vergelyk, deur ons te vergelyk byvoorbeeld met Adam en Eva in die tuin van Eden, voor die sondeval, perfek mens. Die Here het hulle daar gemaak, presies soos hulle moet wees. Maar anderwoorde, hulle was die eerste en die enigste mense wat hulle mensheid, hulle ontwerp, ten volle uitgeleef het, soos wat die Here dit gegee het. En een aspek van hierdie ten volle myself wees, is dat daar geen sonde meer gaan wees. En dis maklik om dit vir jouself te verduidelik. As ons bietjie nadink oor ons sondes, en hoe 'n mens se sondes afbreek doen aan jouself. Dis hoekom jy teen jou sondes beklei. Jy beklei teen daardie sondige gedagtes wat jy net vir niemand sê. Net jy weet dit. En dit neem weg van wie jy eintlik veronderstel is om te wees. Die Here het jou nie so gemaak nie. Hy het jou perfek gemaak, sondeloos. Dan kom jy as mens met daardie geestelike liggaam ten volle tot jou reg. So sal dit ook wees met die opstanding van die dooies, wat gesaai word in verganklikheid. Nou is dit die liggaam, ek word gesaai, ek gaan dood in verganklikheid. Ek gaan dood om te ontbind en op die ou en net stof of se as te wees. Dis verganklik, ek vergaan. So my liggaam, hy vergelyk die dood met saai, want hy wil nou sê daar is saai en daar is opstanding. So die saai is ek gaan dood en ek is verganklik. Ek bestaan nie meer nie, ek vergaan. Wat in daardie verganklikheid gesaai word, word opgewek in onsterflikheid. Ek gaan dood en ek vergaan. My nuwe liggaam, ewe liggaam, sal nooit weer doodgaan nie. Onsterflik. Eerste voorbeeld, eerste verskil. Tweede verskil, wat gesaai word in oneer. Oneer, sonde, bring my in oneer. Meestal by jemenself.
Dis hoekom baie mense sukkel om te glo die Here vergewe hulle sondes. Hulle sukkel. Jy sal verbaas wees. Dis vir mense baie moeilik om daai sprong te maak, om daai geloofstap te maak, om vir hulle self te sê en gerus te wees en dit vir jouself toe te eien. Dis myne. Die Here vergewe al my sondes. Daardie sondes in my lewe bring oneer. Ek gaan dood as 'n sondige oneer mens as gevolg van my sondes. Wat in oneer gesaai word, word opgewek in heerlikheid. Heerlikheid is 'n skynsel. Ek gaan skyn. Soos die sterre gaan ek skyn. Waar kom die lig vandaan? Van binne af. Wie gee die lig? Die Heilige Gees. Onthou toe Jesus op aarde was, broer en suster, gaan hy op die berg met 3 van sy disippels, as ek reg onthou. En daar lees ons verander sy gedaante. Sy klere in sy lyf en sy hele liggaam word spierwit. Sy hare spierwit. 'n Lig wat van binne af so sterk is dat dit deur jou organe en wat ook al skyn totdat mense kan sien, maar jis, like alles skyn. Dis heerlikheid. Heerlikheid is nie soos ek sê dit was heerlike kos na vanmiddagete nie. Dit was heerlik wat is wonderlik. Ons gaan skyn. Daar's hy. Wat gesaai word in swakheid word opgewerk in krag. Ek is 'n swak mens. Ek kort krag in soveel aspekte van my lewe. Nie net fisiese krag nie, maar krag om dit te doen, krag om dat te doen en so voort. Daardie krag verdwyn as ek weer daardie geestelike liggaam kry, het ek krag. Ek sien uit daarna, weet nie van julle nie. Laastens wat gesaai word is 'n natuurlike menslike liggaam. Ek gaan dood 'n natuurlike liggaam wat opgewerk word is 'n geestelike liggaam. Is nie 'n fisiese liggaam nie. Is 'n geestelike liggaam. Lyk jy's 'n spook, maar dis 'n spook wat jy kan sien. Dis min of meer geestelik, nie vlees en bloed nie. Soveel vrae wat ons het, wat ek ongelukkig in die Bybel nie vir ons antwoord nie. Presiteer dan wil ek stil staan net by 'n tweede aspek van ons hemelse verblyf. Dit is dat ons lewe op aarde verkry vir ons belonings in die hemel. Die Here het gesê vir die mense toe hy op die aarde was tussen sy volk in Israel, moenie vir jou op die aarde skatte bymekaar maak nie, maar maak vir jou in die hemel skatte bymekaar. Soos ons daar aankom, gaan ons in wisselende mates belonings geniet wat in ooreenstemming is met hoe ek as Christen gelewe het. Party mense gaan 'n groter beloning kry, ander gaan 'n minder beloning kry, maar die Here moet moedig vir ons aan om te onthou dit wat ek doen as 'n Christen, my kerk toe gaan. Dit wat ek doen wat die Here van my verwag. Alles word 'n deponering in 'n bankrekening. My hemelse bankrekening. Jy moenie die Here, my broer en suster, onderskat nie en nog minder jou pogings om soos 'n Christen te lewe. Meeste van ons bedoelinge om soos 'n Christen te lewe, my broer en suster, sit tussen my ore. Ek wil baie meer as wat ek werklik doen. Dis maar soos enige iets anders in die lewe. Ons wil soveel wat ons nie by uitkom nie, wat ons nie doen soos ons wil doen nie. Alles wat ons wil, my broer en suster, is deel van dit wat ek besluit. As jy iets wil, dan is dit 'n deponering wat die Here sê jy het 'n besluit geneem om dit te doen. Dit wat ek wil is 'n besluit. Die Here werk met ons besluite, my broer en suster. Nie met ons pogings nie, want ons pogings die skiet ver te kort. Dis dit wat ek stilweg in my hart, tussen my ore, in my gedagtegang, in my wense, in my dit wat ek wil. Dis waar die Here sê moet nie onderskat nie. Ons lewe as 'n Christen bou vir elkeen van ons 'n skat in die hemel wat ons gaan geniet as ons daar kom. Ek kan nie vir u meer sê nie, want die Bybel sê nie vir ons meer. Amen. Hemelse Vader, dankie Here dat ons in die lig van 'n absolute massa mensdom
vir wie daar net geen vooruitsig is na die dood nie, soveel het wat vir ons wag. Soveel absolute geluk. Die Bybel sê daar sal nie trane wees nie, daar sal nie hartseer wees nie, geen pyn en geen skete nie. Dis iets wat ons net ons oor kan droom en oor kan wonder, maar dis so anders as ons lewe hier op aarde. Wil dit op ons hart druk dat ons in ons lewe sal besef, dit wat ek doen wat die Here wil hê ek moet doen, dit wat ek besluit om te doen wat die Here wil hê ek moet doen, is elke dag en elke slag 'n deponering. 'N deposito in ons hemelse bankrekening wat vir ons eendag as ons daar kom baie ryklik rente gaan trek. Ons sê vir u dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.